Ons lees die oordeenking vir die 16de September uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir vandag se gedeelte is Loflied aan die einde van 'n lang lewe. Ons teksvers vir vandag kom uit Lukas 1 vers 68 en 76. Daar staan: Lofwaardig is die Here, die God van Israel, want hy het sy volk in genade opgesoek en vir hulle verlossing bewerk. En jy, kindjie, 'n profeet van die Allerhoogste sal jy genoem word, want jy sal voor die Here uitgaan om sy pad gereed te maak. Anders as Maria, die jong meisie met haar lewe nog voor haar, lê Sagaria se lewe grootliks agter hom toe hy die tyding ontvang dat hy en sy onvrugbare vrou Elisabet 'n kindjie sou hê. Die kindjie waarvoor hulle hulle lewe lank gebid het, word gebore en Sagaria noem hom Johannes, wat beteken God is genadig. Vervul met die Heilige Gees, sing hy 'n aangrypende loflied tot God. Die grootste deel van die lied is 'n dankgebed vir die verlossing wat deur Christus gaan kom. Hy erken dat Johannes se taak gaan wees om die pad vir Christus gelyk te maak. Daar's by hom geen afguns nie, net dankbaarheid en 'n blye verwagting. Hy stort sy hart in digterlike taal voor God uit en besing Christus as volg: Soos die môreson sal hy opgaan en uit die hoogte op ons afstraal, om lig te bring aan die wat in duisternis en in die skaduwee van die dood lewe, om ons voetstappe te rig op die pad van vrede. Sy lied is 'n profesie. Sagaria, die getroue, het 'n loflied aan vir die koningskind wat nog nie eers gebore is nie. En ek, wat Jesus ken, staan beskaamd. Here Jesus, my verlosser en môrester, soos Sagaria wil ek u lof besing. Amen. Dankie vir u saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.